Dag sê en baie welkom by die Welvaart Korporasies Alliansie se aanlyn gemeenskap. Dit is vir ons aangenaam en 'n voorreg om u hier by ons te hê. My naam is Helen en ek sal u gids wees in die gemeenskap en met kort video's soos hierdie u bystaan om die meeste voordeel uit u deelname hier te kry terwyl u dit geniet. Die Welvaart Korporasies Alliansie is verbind daartoe om regoor Suid-Afrika honderde meesterkorporasies te vestig. Elkeen van hierdie meesterkorporasies sal bestaan uit 20 of meer tipes korporasies wat op plaaslike vlak saamwerk. Ons gaan gemeenskappe help om hul skaars hulpbronne te ontsluit en te deel en so welvaart te skep in 'n vrye ekonomie wat aan die gemeenskap behoort. Ons gaan digitale platforms ontwikkel om selfs op nasionale en internasionale vlak gemaklik sake te doen. Ons gaan uitreik na kleiner gemeenskappe en deur modulêre ontwikkeling en steun aan mekaar en samewerking alle hindernisse en drempels tot welvaart te oorkom. Ons beplan om deur omvattende en professionele opleiding gemeenskappe te bemagtig om hulself te bemagtig. Dit is ons plan om doelgeskikte, unieke en uiters bekostigbare dienste en voordele aan korporasielede te verskaf. Laat ek julle voorstel aan die Welvaart Korporasies Alliansie se kenteken. Soos julle kan sien, is dit 'n alwyn. Die alwyn het sommer baie simboliek vir ons, wat begin daarmee dat mens alwyne kry aan die sonnige warm kant van baie klipperige koppies. Dit stel voor die moeilike ekonomiese omstandighede waarbinne ons mense hulle bevind. Die stam stel voor die sentrale steun en krag van samewerking van gemeenskappe wat selfs binne moeilike omstandighede geleenthede vind om te oorleef en te groei. Die blare van die alwyn stel in die eerste plek die konsep van spaar en besparing voor. Soos wat die alwyn se dikvleesige blare water stoor. Die blare is so gerangskik dat hulle reënwater kan opvang en na die stam gelei, sodat elke druppel water benut kan word. Dit simboliseer die vermoë van korporasies om selfs meer te spaar deur saam te werk en elke geleentheid te benut. Die blare groei in 'n spiraal om die stam, altyd opwaarts. Dit simboliseer die konsep dat elkeen die geleentheid kry om van die voordele van die korporasie te benut, het sy kapitaal, bates of voordele. Alwyne het dorings aan die kante van hul blare wat die konsepte van risikovermyding, selfbeskerming en weerbaarheid simboliseer. Selfs die feit dat ou blare uitdroog en dan 'n harde skild om die stam vorm onderskryf hierdie konsep en die konsep dat welvaart oor generasies heen geskep word. Dan is daar die helder rooi blomme wat alwyne kenmerk. Hulle groei hoog bokant die alwyn uit en simboliseer die voordele, toekomsvisie en demokratiese beginsels van korporasies. Daarby het alwyne helende mediese kwaliteite, bestandheid teen slegte tye en bied aan ander plante en diere skadu, veiligheid en voortbestaan. Net soos korporasies. U wil natuurlik weet wie ons is. Dit is meer 'n saak van wie wil ons wees. Ons is 'n alliansie van welvaartkorporasies wat op die konsep van die meesterkorporasie fokus om snelle ontwikkeling op nasionale vlak te onderneem deur innovasie, samewerking, tegnologie, modulêre infrastruktuur en gemeenskappe. Die Welvaartkorporasies Alliansie spesialiseer in die ontwerp, ontwikkeling, aktivering en ondersteuning van korporasies in hulle volle omvang, om gemeenskappe en korporasielede te bedien met uitmuntende voordele en dienste. Ons is gestruktureer as 'n alliansie, wat ledekorporasies se autonomiteit beskerm deur eienaarskap in al die fasette van hul korporasies. As alliansie hefboom ons samewerking, ons verskaffers, ons hulpbronne, ons lede en die alliansie self, deur te deel, te spaar, saam te werk en om te gee vir mekaar. Weereens baie welkom by die Welvaart Korporasies Alliansie. Ons is opgewonde dat u saam met ons hierdie reis gaan onderneem om die alliansie deur middel van snelle ontplooiing te vestig. Daar is soveel maniere wat u uself kan help en bevoordeel en ons gaan deur video's soos hierdie u daarvan vertel. Kom kuier gereeld hier en kom alles te wete oor die alliansie. Ek sien uit daarna om weer te gesels.